Storietyd. Rikkie die Vis. Welcome back, everybody. Today we're going to read a story in Afrikaans. Rikkie die Vis. So sit regop en luister baie mooi na die storie. So sit up straight and have a pleasant time listening to the story. Dit is Dani se verjaarsdag. Hy is baie opgewonde. "Ek wonder wat gaan ek vir my verjaarsdag kry," sê Dani. Dani stap deur toe en maak dit oop. Hy kyk straat af. "Ek wonder waar is my maats?" sê hy. Teleurgesteld stap hy terug na sy kamer toe. Hy gaan sit op sy bed. Iets vang sy oog. Daar op die kas is 'n visbak. Sy oë rek. Dani vee sy oë en kyk weer. Ja, dis waar. Daar is 'n vissie in sy kamer. Die vissie kyk deur die glas na Dani. "Dis mamma," sê Dani. "Mamma het vir my 'n vissie gekry." Dani kyk weer en sien die kaartjie langs die visbak. Die kaartjie sê: "Baie geluk met jou verjaarsdag, seun. Vandag is jy 8 jaar oud. Vissie se naam is Rikkie. Met baie liefde van mamma." Dani gesels lekker met Rikkie. Hy vertel vir Rikkie waarvan hy hou, wie sy maats is en ook hoe oud hy nou is. Rikkie lyk baie gelukkig. Iemand klop aan die voordeur. "Wag, Rikkie, ek kom nou. Ek gaan kyk wie is by die deur." Dani stap voordeur toe. Al sy maats het kom kuier. Surprise! Surprise! "Hallo maats, baie welkom. Kom binne. Kom kyk, ek het 'n vissie gekry. Haar naam is Rikkie." Almal is opgewonde. Hulle hou van Rikkie. "Ons het vir jou geskenkies gebring," sê sy maats. Dani en sy maats gaan speel buite op die gras. "Ai, dis my beste verjaarsdag," sê Dani. Hy gaan maak al sy geskenkies oop. Maats, ek hoop julle het sommer baie van die storie gehou. Ons gaan nou kyk of julle mooi geluister het en jy gaan 'n paar vrae beantwoord. Wat is die titel? Is dit Rikkie die Vis of Dani verjaar? Ja, die storie se naam is Rikkie die Vis. Wat is die seun se naam? Is dit Rikkie, Dani of Kobus? Ja, sy naam is Dani. Hoe oud is Dani nou? Is hy 7, 8 of 9 jaar oud? Ja, Dani is 8. Wat het Dani gekry? Is dit 'n vis, 'n kat of 'n hond? Ja, dis 'n vis. Wat is die vis se naam? Is dit Rietjie, Pam of Anja? Ja, dis Rietjie. Wat het mamma nog vir Dani gegee? Is dit 'n brief, kouse of 'n kaartjie? 'n Kaartjie. Kyk nou na die kaartjie. Kyk of jy enige spelfoute sien en sê vir my wat dit is. Jy's reg, dit is die woord naam. Naam het net 2 A's, nie 3 nie. Mooi so, maats, julle is baie slim. Wie het kom kuier? Is dit sy maats, oupa of sy tannie? Ja, al sy maats het kom kuier. Well done, baie mooi so, maats. Ek hoop julle het die storie sommer baie geniet. Well done, everybody. I really hope you enjoyed this story. Baie dankie dat julle geluister het na die storie. Guys, and don't forget to share and to subscribe to my channel. Kyk uit vir my volgende storie. Totsiens. Thank you, everybody. Be safe and take care. Bye.